It's a mystery as old as time. Do you need an egg to hatch the first chicken, or do you need a chicken to lay the first egg? This question has stumped farmers and philosophers alike for centuries. But today, you're in luck, because we're answering this question once and for all. Which came first, the chicken or the egg? Dis nie my skuld dat niemand 'n lied oor jou geskryf het nie.
Wat van die leeu loop? Knyp twee balle. Nee nee nee, dis nie goed. Balle, nie eiers nie. Ek kan julle geen nek op aan stry. Julle klink soos twee ou tannies. Ek sê julle nou, die eier was eerste. Daar was een nag 'n eksponensiële storm gewees en die maan was in 'n ek klips gewees. As gevolg van die maan wat in 'n ek klips was, het die sterre eiers geword en neergedaal na die aarde. Alright. So wat jy vir my nou eintlik wil sê, is nie een van die eiers het gebreek nie. Nee. Galileo Galilei, gravitasie is 'n bliksem. O, ja, ja, ja. Jy sal weet. O, nee. Nes. Sy's goed. Nee, soenus nie kan vlieg nie. Kan eiers nie uit die lug uitval nie. Sien, sy jou dop is al lank al gebreek, selfs voor jy bestaan het, Humpty Dumpty. Sê jy, ek is Pet Chicken Little. Nee, kan ons nie terugkom by die eintlike vraag? Die blerrievoelgriep moes jou ook net gevang het. So waar wil om te vit is, my ass. Jy was net te vertraag om agter te kom, jy siek en jy moet vrek. Wag asseblief. Ek stem nie saam met jou nie, die hoender was eerste gewees. Dis 'n feit soos wat 'n appel uit 'n boom uitval. Ag, Newton, stop making eating healthy happen. Chicken breast en egg whites, se gat man. En niemand soek jou appel nie, hoor. Hendrik! Stop dit, jy gee my chicken pox. Gen, twee, drie, vier. Kruip jou met jas in jou rol van glas. Sokken en soek. Saam op hierdie planeet en saam moet ons werk en ons huis beskerm.